Is jy 'n lewende bewys dat jou God leef? Praat jy van Jesus of leef jy Jesus? In Handelinge 4 vers 33 lees ons: met groot krag het die apostels getuienis gegee van die opstanding van Jesus en groot genade was oor hulle almal. Ja, die opstanding is nie 'n bysaak nie. Dit is die hart van ons geloof. Sonder die leë graf is daar geen evangelie nie. Die kruis bring verzoening, maar die opstanding bring oorwinning. Paulus sê dit. Hy sê dit vir ons reguit in 1 Korintiërs 15 vers 13. As Yeshua nie opgewek is nie, is julle geloof nutteloos. Maar hier is die krag. Die apostels het nie net gepraat nie, hulle het met krag getuig. Hoekom? Want dieselfde Gees wat Yeshua uit die dood uit opgewek het, het in hulle gewoon. En vandag woon hy in jou as jy hom aanvaar het. Jy hoef nie 'n prediker te wees nie. Jy hoef nie al die perfekte woorde te hê nie. Jou lewe is ook jou getuienis. En elke keer wanneer jy hoop kies bo vrees, liefde kies bo haat, geloof kies bo twyfel, dan verklaar jy jou koning Yeshua leef. En dis hoekom daar groot genade op hierdie apostels was. Genade om te vergewe, te groei, lief te hê en ander te dra. So hoe getuig jy? Jy leef dit uit. Jy praat daaroor. Jy wys dit deur Jesus liefde. Jesus het gesê in Johannes 14 vers 19: "Omdat ek lewe, sal julle ook lewe." En Galasiërs 2 vers 20 sê: "Ek leef nie meer nie, maar met hom wat in my leef." So hoor gou-gou, die wêreld het nie nog opinies nodig nie. Hulle het lewens nodig wat hulle na kyk. Hulle het Yeshua nodig. En ek daag jou vandag uit. Gaan ken Galasiërs 2 vers 20. Deel dit met iemand en vertel een persoon vandag wat Yeshua in jou lewe gedoen het. Moenie verder stil bly nie. Leef dit. Praat van hom, want Yeshua leef en jy is die bewys daarvan.